'n getroue getuie moet ook gereed wees. Hy moet ook gereed wees. Met ander woorde, soos ek nou hier sit, moet ek weet, ek moet gereed wees om te getuie. So, kom ons som net gou weer. Ek moet kwalifiseer. Ons kwalifiseer daai net ons uitgesorteer. Ek moet beskikbaar wees. Ek moet nou die derde een, ek moet gereed wees. Okay, kom ons pak 'n bietjie daai een uit. Petrus sê in 1 Petrus 3 vers 15, in julle harte moet daar net heilige eerbied vir Christus wees, die Here. Wees altyd gereed om 'n antwoord te gee aan elkeen wat in julle verduideliking eis oor die hoop wat in julle lewe. Ek moet gereed wees. Ek moet gereed wees en ek moet nie half en half die antwoord in my sak hou en dan vergeet ek en as iemand toevallig vra nie, ek moet gereed wees. Amper die Engelse woord is eager wees. Ek moet eintlik lus wees en opgewek wees en opgecharge wees om my getuienis te deel met iemand. En dis hoe dit moet lyk. Nou, ek weet daar's baie gestruktureerde uitreike om ons. Weet die hierdie ons hulle gaan ek weet nie is dit Philip hoe gereeld gaan julle na die selle toe hier oorkant ek het nou daar's 'n verskil tussen die tronk en die selle daai is net selle ek sê die hierdie ons gaan tronk toe dan help hulle my reg nee ons gaan nie tronk toe nie ons bedien net in die selle maar dis een keer 'n maand dink ek nê is daar 'n diensrooster Elke Sondag is daar iemand daar, dan gaan deel hulle Bybeltjies uit. So dis gestruktureer. Dan oom Kobus wat help met Parel en julle almal wat help op Parel, daar in Smarty Town in Chicago, hulle die oulikste name vir hulle townships. Maar dis regtig hulle name. Ek dink daar kan 'n Hollywood en 'n Beverly Hills ook wees. Ek is seker daarvan. En maar dis gestruktureer. Ons bedien en ons reik uit en dis belangrik. En dan ook die Lesotho uitreike soos wat ons doen met ons koffietafel, jy weet ons cappuccinos. Die geld wat, so ons is betrokke, dis gestruktureer. Maar wat van die ongestruktureerde gereed wees ek 1-1? Ek is in die winkel en ek is daar en hier's 'n vrou of hier's 'n man en alles net verlore. En as ek en jy gereed is om te bedien, as ek en jy gereed is en ons is in ons verstand wakker en sensitief vir die Heilige Gees, gaan die Here dit vir ons uitwys. Net 'n illustrasie gee. Die vreemdste ding gebeur eendag met my en ek is dit was erg hoor. Ek wou nie ja sê daarvoor nie, maar toe ek my kry het ek ja gesê en toe is dit 'n probleem want dit sou hier gewees het toe skuif hulle Durban. So hierdie man vra vir my, luister, ons het 'n familievriend, hy's 'n predikant, maar hy kan nie afteken nie. Hy kan nie trou nie. So jy moet net die troue doen. Jy moet net die papierwerk doen. Maar hulle sou hier kom trou. Toe sê hulle nee, maar nou trou hulle in Durban. So hier's wat ek sou doen. Ek sou die oggend 8:00 Janie, die Saterdag, 8:00 op die vliegtuig klim, Durban toe vlieg, in die lughawe by Magambi die papierwerk doen, dis kinders van die Here, die papierwerk doen, omdraai, ek niks nie, net my boek en my pen, terugklim op die vliegtuig, terugvlieg, en 3:00 is ek weer terug in die Kaap. Is julle ook nie moeg om net daaraan te dink? Dit klink nie lekker nie. En ek kom in die lughawe, en ons is klaar, sakke ingedien, wat ek nie 'n sak gehad nie, alles is ingedien, want ek gaan toe saam met die pa, hy werk hier, en ons sit nou wag ons dat die deure moet oopgaan, na die busse, ons na die vliegtuig, jy weet mos daar waar jy nou sit, en jy wag op 'n herdestal bankies, ons wag, en hier skielik sê hulle net, it's delayed over an hour, ek wag 'n hele uur, toe sit hulle nog 'n uur by, en toe op 'n stadium toe staan, delayed indefinitely, toe roep ons almal by mekaar en hulle vat ons uit en daar gaan ons en sê, weet, toe is het chaos, dis soos nie flieks, dit is nogal cool, hier staan ons en alles is net chaos en dis net die mekaar en ons staan daar en ek besef, wel, British Airways gaan nie vandag opstyg nie. En dit was die laaste dag wat die British Airways of 'n Kulula opgestyg het en ek was dol. Weet julle hoe bly was ek? Ek was hier reeds op die vliegtuig aan die ander kant nie, want daai sonoggend moes ek nog preek ook. Dit sou 'n probleem gewees het. Ek sou vir Domie Christmas bel. Nou, ek stap daar uit, hoekom ek julle hierdie storie vertel, ek stap daar uit en hier staan 'n vrou en sy huil. Die trane loop oor haar wang. En die Here lê net vir my op my hart, ek moet met haar praat. En ek kon nie die hele evangelie met haar deel nie, maar ek kon met haar praat oor die Here. En ek kon saam met haar gebed gedoen het. En dis nie 'n forceer dit in iemand se keel af nie, dis net wees nie daar. En ek gaan nooit weet wat die Here verder gedoen het nie. Maar dis nie my werk om te weet nie. Dis nie my werk om enige iemand te red nie. My werk was net om gereed te wees om te getuig. En hou jy uit daar, wanneer goed regtig skeefloop in jou lewe, dan moet jy vir jouself sê waarom. Wat? As goed regtig skeefloop, elke keer as ek 'n papwiel kry, dan sê ek, okay Here, eet my aandag. Teenoor wie moet ek nou getuig?
want dit gebeur nie. So, julle hoor wat ek probeer sê is, ons moet gereed wees in elke oomblik. Maar gereedheid is nie net 'n buiteaksie nie, dis ook 'n binneaksie. As ek vir die Here sê, Here, okay, goed, U het my aandag, met wie moet ek praat? So, dis maar net 'n kwessie van, jy moet blom waar jy geplant is. Daar's genoeg mense om jou, wat nie Jesus ken nie, daar buite, teenoor wie jy kan getuig. Maar ek en jy moet gereed wees. So dit moet ons houding wees. Enige plek, enige tyd.